Sommige so vinnig. Is jy 'n ouer een hier, nee? Jongetjie. Laat ek vir sy kop sien. Ja man, dis 'n mooi een, nee. Ek dink hy het iets geëet, maar hy het net doodstil gelê. Ja, en hy is baie goed. O, wat beteken dit? Dit kan hy wel bak, sy gaan nie baie beweeg. Ja, ek het gelukkig van nie. Ek het vir die kraf. Oeh, ek kan weg. Okay, hy wil dit vir jou, Ja, jy moet sterk wees, nie? Ja, hy wil nie nou daar in gaan nie, hoor. No, I do not want to go in. This is a kat. Check my back. This is a kat. Jylle pla nou vir hom, hoor. I just want you to sleep. Yes, yeah, I said back is giant. Is jy raak? Ja, ek sê. Okay,